Kurt Coetzee is die stigter van Wealth Masters Club. Goeiemôre, baie welkom. Goeiemôre, Dawie. Vertel ons van Kurt Coetzee en wat is daai kernprobleem wat jy wil probeer oplos met die Wealth Masters Club? Ja, wel, ek beskou myself as 'n welvaartafrigter. Soos hulle in Engels sê, 'n coach, 'n wealth coach. Maar in elk geval, wat ek doen, is ek help mense, nou al vir amper 30 jaar, so 29 jaar. 29 jaar gelede wat ek die klub gestig het. En ek help gewone Suid-Afrikaners om in eiendom te belê. Op 'n sekere manier. Jy weet, ons noem dit 'n stelsel. So as hulle ouens die stelsel volg, dan kan ons hulle help om eiendomsbeleggers te word. Dit is om mense te help om hulle pensioen aan te vul eendag en so aan. So wat is die grootste fout wat Suid-Afrikaners tipies maak om rykdom te bou? Ek dink die grootste fout wat ek nou deur al die jare agtergekom het, is mense verstaan nie die verskil tussen die regte skuld en die verkeerde skuld nie. Jy weet, hulle maak skuld om verbruikersgoedere te koop wat waarde verloor, soos karre byvoorbeeld, meubels en sulke goed. Dit is goed, ons het daai goed ook nodig. Maar as jy die regte tipe skuld weer gebruik wat anders is, dan kan jy huise koop daarmee. En dit is wat ek beskou as die regte skuld, 'n verband op 'n huis. So, kapitaal vir kapitaal. Ja, dis ons help mense om daai beginsel te verstaan en dan om dit toe te pas. Nou, hoe lyk 'n persoon wat nou jou plan volg? Hoe lyk sy finansiële toekoms sê nou oor 5 en 10 jaar en so? Ja, jy weet, daar's nie 'n definitiewe tydlyn nie, want dit is hang af van wat elke persoon doen in die tyd in daai volgende paar jaar. Maar die gemiddelde situasie by ons is tussen 5 en 10 jaar kan 'n persoon finansiëel onafhanklik raak. Nie in die sin dat hy nou ryk gaan wees nie, maar hy kan 'n groot deel van sy salaris vervang nou al. Hy hoef nie meer bekommerd te wees nie. Hy het meer geld as wat hy kan uitgee, sal ek nou maar sê. En ja, dit is die riglyn omtrent. Wel, ek reken daar seker soortgelyke tipe van stelsels in Suid-Afrika, mense wat hierdie stelsels voorstaan. So hoe verskil jou stelsel dan nou van sê nou maar ander stelsels? Ja. Nee, dit is so. Daar is 'n hele paar mense wat hierdie tipe van dinge doen en mense help. Ek dink wat baie belangrik is, is dat mense moet weet, of mense wil graag weet dat hulle werk met wettige stelsels en wettige persone en so. So ons stelsel is geregistreer, is ontwikkel deur rechtsgeleerdes in Suid-Afrika, saam met my, en is geregistreer by die Pretoria se Hooggeregshof op die 15 Augustus 1996. Dis waar alles begin het. En so ek dink dit is al klaar gee vir mense gemoedsrus om te weet dat dit 'n wettig geregistreerde stelsel is wat ek met hulle bespreek. So dit is dis wel, soos ons weet, in die finansiële omgewing waar ons onsself vandag bevind, is dinge maar redelik onseker, jy weet. En seker met enige proses om rykdom te bou, moet mens seker so gou as moontlik begin. Ja, nee, dit is waar. En dit is juist omdat dit is so reg wat jy sê, die ekonomiese probleme deesdae. Baie mense dink nou, oké, dan moet ek nie nou kanse vat nie. Nee, ons moet nie kanse vat nie. Jy moet seker wees wat jy doen. En die goed is wat ek vir hulle leer, is nie kanse vat nie. Dit is definitief goed. Eiendom is die ding. Ja, eiendom is nie kanse vat nie. Maar dit is juist as mense vra, wanneer moet ons begin? Dan is dit juist nou. Moenie wag tot die ekonomie eers herstel nie. Dis nou die beste tyd om in eiendom te lê, omdat die ekonomie nie so goed doen nie. Nou is dit nog so 'n bietjie goedkoper. As jy 5 jaar wag, gaan dit baie duurder wees. So ek neem aan die struktuur is 'n tipe van eienaarskap in 'n maatskappy wat sê nou maar eiendom besit. Nee, ons help mense om direk te koop met hulle eie trust. Ons rig vir hulle geregistreerde trust op. Oor die verskillende strukture. Gespesialiseerde trust, en hulle koop in die trust. Dan het hulle die beskerming wat die trust vir hulle bied en belastingvoordele en sulke goed. Ja. Kurt Coetzee, stigter van Wealth Masters Club, baie dankie dat jy vanoggend by ons. Dit was 'n plesier. Dankie, Dawie.